Goeienaand, vriende. Ek klink so bietjie na 'n weerklank vir my, Dawie. Of is dit my verkoue wat so klink? Seker maar. Baie hartlik welkom by die diens, ook hulle wat ingeskakel is deur middel van die internet. Dis lekker dat julle ook op hierdie manier, op hierdie hemelvaartdag deel van ons kan wees. Ek is baie nieuwsgierig, hoe het jy jou dag ingerig? Wie van julle moes werk vandag? Klomp van julle moes maar werk. En die rest van julle, het julle dit rustiger gehad? Kon julle dit rustiger vat? Ek hoop jy het 'n bietjie tyd gehad om te dink ook oor hierdie besonderse dag. Baie mense sê hemelvaart is eintlik die weeskind van die Christelike feeste. Al die ander is mos vakansiedae, openbare vakansiedae, en dit word gevier, terwyl hemelvaart is eintlik maar net so 'n stertjie, so 'n aanhangsel wat by alles bykom. So ag wat daar is verskillende opinies daaroor maak, seker nie regtig waar vreeslik saak nie, maar jy is bevoorreg as jy vandag 'n bietjie kon rustig wees en 'n bietjie kon nadink oor hierdie besonderse dag in die kerklike jaar. Ek en Nicoline het vroegoggend met ons jong Alsatian hond, sy is nou so 11 weke oud, ons het met haar bietjie op die golfbaan gaan stap. Ons het toestemming gehad, Junius en Arnaldo, ons het toestemming gehad om daar te gaan stap. En het was so 'n stikkie hemel, nee, dis mis nou hemelvaart vandag, maar daar op die golfbaan, dis so groen en dis so mooi, en ek sê van die Nicoline, ek wil groen sien vandag. En toe hou ons aan met stap en stap en stap, en toe kom ons later daar by die skeiding na die rommel toe. En toe sit asof mens iets van die hel ook sien. Ek sê baie keer die hemel is my plek waar daar nie 'n papiertjie rond lê nie. En daai klomp rommel daar te sien en dan hierdie kan die mooi golfbaan, ek het nogal daaroor gedink en ek is nog steeds nie seker wat die betekenis daarvan en wat die Here daarvoor my wou sê nie, maar waarskynlik iets soos dis hoe dit kan wees. Dit is hoe dit nou is, nee, die wêreld en die lewe is maar soos daai hoop rommel. Dit is hoe dit is, maar die golfbaan, dit is hoe dit kan wees. Dit kan hemel wees. Dit kan mooi wees. Ek gaan vir julle net so een of twee aankondigings herinner aan wat ons reeds Sondag gehoor het, en dit is Sondag aand, baie belangrik. Sondag by die aanddiens is ook 6:30, 'n gesamentlike diens waar ons ons 120-jarige feestvieringe, soort van ook, nie inlei nie, ons het al klaar begin daarmee, maar is ook 'n hoogtepunt, en ons nooi van die ander sisterkerke van die dorp ook, om dit te kom bywoon. Dit is 'n Engelse diens, en die nuwe dominee by die VGK Khoza gemeente, Dominee Musa, kan nie sy van uitspreek nie. Hy gaan die diens lei Sondag aand. Kom ons wees ook daar teenwoordig en ons wys ons is daar. En dan die kinderpinkster, die van julle wat kerk toe kom en wonder wat nou van die kinders daar is, vir die kinders ook pinkster. Baie dankie Suselna daarvoor, graad 1 tot 6 in die ou waanhuis ook volgende week wanneer ons nou hier in ons kerkgebou aangaan met die res van die pinkster. Dis maandag tot donderdag. Almal ja, ek sien dit begin Sondag al, ja, die kinderpinkster begin al reeds Sondag aand, en dan ons, die rest van die pinksterweek is dan maandag tot donderdag, allemaal hartelijk welkom, is ook 6:30 elke aand, maandag aand, of die oorkoepelende thema is, wanneer die Heilige Gees werk, word ons beweeg van vrees na vertroue en bemagtiging, dis maandag aand. Dinsdag aand, wanneer die Heilige Gees werk, word ons beweeg van isolasie na bevryding en gemeenskap. Woensdag aand, wanneer die Heilige Gees werk, word ons beweeg van verwarring na geloof en waarheid. En donderdag aand, wanneer die Heilige Gees werk, word ons beweeg van 'n selfgerigte lewe na diens en 'n roepingsgerigtheid. En dan weer eens die kinderpinkster elke aand, en dan volgende Sondag, die 5de Junie, is dit ons pinksterfees en ons gemeente ete daarna. Ek hoop julle het julle name al opgegee daarvoor. Is daar nog plek, Suselna? Nee, dis klaar vol. Jammer vir die laatslapers. Jammer daarvoor. Is daar iets wat ek oorgeslaan het, wat julle wil ek moet sê? Is dit reg so? Orde so? Goed. Dankie. Kom ek lees vir julle wat op hierdie dag, wat voorspel is, wat Jesus gesê het, wat op hierdie dag gaan gebeur. Net voordat Jesus weg is, het hy hierdie voorstelling gemaak en dit klink as volg, Lukas 24 vanaf vers 44. Jesus vir sy disippels gesê, dit is die betekenis van die woorde wat ek vir julle gesê het, toe ek nog by julle was.
namelijk dat alles vervul moet word wat in die wet van Moses en in die profete en die psalms oor my geskrywe is. En toe open hy hulle verstand om die skrif te verstaan. En verder sê hy vir hulle, so staan daar geskrywe. Die Christus moet ly en op die derde dag uit die dood opstaan en in sy naam moet bekering en vergeving van sondes aan al die nasies verkondig word van Jerusalem af en verder. En julle is getuies van hierdie dinge. En ek sal die gawe wat my Vader beloof het vir julle stuur. Maar julle moet in die stad bly totdat julle met krag van bo toegerus is. Is dit al? Het lyk my dis al, ja. Totdat julle met krag van bo toegerus is, die belofte daarvan. Vriende, kom ons luister na 'n gedeelte van die Gloria uit die Gloria van Antonio Vivaldi. Kom ons kyk en luister daarna. Net so 'n kort stukkie daarvan. Ons lees nou die psalm wat wêreldwyd deur Christene gelees word op hierdie dag en dis psalm 47. Vir die koorleier van die Koragiete, 'n psalm. Al julle volke, klap julle hande, juig tot eer van God met 'n jubelende stem. Want aan die Here, die Allerhoogste, kom eerbied toe. Hy is die groot koning oor die hele aarde. Hy het volke aan ons onderwerp en nasies aan ons onderhoorig gemaak. Hy het ons besitting vir ons uitgekies, die pragtige land van Jakob wat hy lief het. God gaan op na sy tempel toe onder gejubel. Die Here gaan op terwyl die ramshorings blaas. Prys God, prys hom met psalms. Prys ons koning, prys hom met psalms. God is koning oor die hele aarde, sing vir hom 'n lied. God is koning oor die nasies, God is op sy heilige troon. Die leiers uit elke volk sal hulle verenig met die volk van die God van Abraham. Die heersers van die aarde is onderworpe aan God en hy is bo almal verhewe. Kom ons sing 'n loflied, kom ons sing daarvan lied 547. Al julle volke, klap julle hande, ons staan op en sing ons dit saam.
Kom ons lees saam wat het op hierdie dag gebeur, hierdie dag wat ons herdenk. Lukas skryf, hy het die boek Lukas geskryf en hy skryf ook hierdie boek, Handelinge, hy skryf, hy sê, Theophilus, my eerste boek, het ek geskrywe oor alles wat Jesus gedoen en geleer het, van die begin af tot op die dag van sy hemelvaart. Voordat hy in die hemel opgeneem is, het hy deur die Heilige Gees bevele gegee aan die manne wat hy as apostels uitgekies het. Na sy dood het hy aan hulle met baie onbetwisbare bewyse ook getoon dat hy lewe. In die loop van 40 dae het hy by verskeie geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor die dinge van die koninkryk van God gepraat. Terwyl hy een keer saam met hulle aan tafel was, het hy hulle beveel: Moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle keer weer by mekaar was, het hulle vir Jesus gevra: Here, is dit nou die tyd dat u die koninkryk vir Israel weer gaan oprig? Hy het hulle geantwoord: Dit is nie vir julle om die tyd en omstandigheid te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria, en tot in die uithoeke van die wêreld. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien, en 'n wolk het hom weggeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan, en die sê toe vir hulle: Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus, wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het. Kom ons sing nog 'n loflied, lied 421. Lied 421, kom ons staan en ons sing ook hierdie lied saam. Bid saam. Here, wat 'n wonderlike geleentheid om so hierdie dag af te sluit. Hierdie baie spesiale dag, hierdie besonderse dag, wat nie vir almal vreeslik baie betekenis het nie, maar vir ons van groot betekenis is.
Dankie dat ons kon lees hoe dat U dit voorspel het, dat dit sal gebeur. Dankie dat ons saam met Christene oor die hele wêreld hier in hierdie dag kan herdenk, dieselfde teksgedeeltes kan lees, dieselfde liedere kan sing, dieselfde fees kan vier. En Here, ons as ons nadink oor U hemelvaart, dan kry ons te make met dinge wat ander kan die horison is, wat te groot is vir ons klein verstandjies om dit te verstaan en te snap. Net U Gees kan dit vir ons uitklaar en helder maak, sodat ons lewe daardeur gekleur kan word. En dit is wat ons vra vanaand, dat U deur hierdie ou tyding, hierdie ou woord, weer net met ons sal praat, en dat hierdie gebruik van ons om dit te vier, dat dit ook weer vir ons nuwe betekenis sal kry. Dankie Here, dat ons deur die hemelvaart weet, dat U 'n dinamiese, beweeglike God is, 'n God wat op 'n triomftog is, 'n God wat nie kan stil sit nie, maar wat besig is in die wêreld, en ons sien dit nie altyd nie. Dikwels is ons meer bewus van die sigbare werklikhede met al sy pyne en al sy lyding en al sy swaar kry. En Here, ons is hier dat U vir ons bietjie die gordyne kan wegtrek vanaand en vir ons weer net so ietsie van die hemel kan laat sien, dat ons kan sien wat op ons wag en dat dit ook vir ons ons lewens sal bepaal in hierdie wêreld waarin ons leef. Ons kan nie anders nie as om te bid vir die kerk oor die ganse wêreld heen. Ag Here, dankie dat U nie meer daar in Jerusalem in U liggaam sit nie, maar dat U U Gees uitgestort het sodat U dwars oor die wêreld op ander plekke oral kan teenwoordig wees. Anders mis ons nou nog baie vinnige vliegtuig vat om by een Jerusalem te kan kom 10.000 km van hier af. Maar nou is U deur die Gees in die kerk en U is oral, omdat U hemel toe gegaan het en omdat die Gees uitgestort is. En daarom kan ons bid vir die kerk oor die wêreld, Here, dat U met hierdie hemelvaart ook mense diep sal laat dink oor hulle lewens en oor die ander werklikheid waar ons identiteit in opgesluit is, wat ons lewens bepaal, wat bepaal wie ons is en wat ons is en hoe ons lewe. Open U woord vir ons, open U woord vir U kinders en laat dit ons nie onaangeraak laat nie. Net U Gees kan dit doen, Here. Ons is nie hier om vir 'n mens te luister nie. Ons is hier met die verwagting dat U nie weg is nie, maar dat U hier is, dat U by ons is en dat U woord lewend en kragtig ook in hierdie aand tot ons kan spreek. Ons bid dit alles met vrymoedigheid in die naam en in die Gees en in die krag van Christus. Amen. Ons teksgedeelte kom uit Kolossense 3. Aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, let op die gebruik van die verlede tyd, ek gaan dit in die preek ook onderstreep. Aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle strewe na die dinge daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Rig julle gedagtes, dit is die kern van hierdie gedeelte van die preek ook, rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie, want weer die verlede tyd, julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God, julle nuwe lewe. Wanneer Christus wat julle lewe is, by sy wederkoms verskyn, sal julle ook saam met hom verskyn en in sy heerlikheid deel. Ons lees net tot daar. Vriende, ek kan nie my preek sien nie, is dit donker hierbo. Is julle bly of is julle nie bly? Ek hoop ek kan so min of meer 'n idee vorm van wat hier staan. Ek sal vir hier en daar probeer kyk of ek iets kan lees. Ons het 'n hele paar jaar in die binneland gebly. En een van die mooiste goed vir my van die binneland is die wolke.
die van julle wat nou die binneland ken. Trouwens, vandag het ons hier in ons dorp ook so bietjie op die horizon iets van so 'n paar donderwolke gehad. Wanneer daai wolke in die binneland so saampak, dit lyk so sulke blomkoolwolke, hulle maak mos sulke bondels. Dis onbeskryflik mooi. Ons het baie keer in die binneland, dan roep ons mekaar, wie ook waarders, kom kyk gou eers die wolke, dan maak die wolke sulke bondels. Nou, ons het gelees in Handelinge 1 dat Jesus deur 'n wolk weggeneem is. My skoonpa het altyd gesê, as die wolke so mooi saampak, dan wonder hy, kom die Here Jesus nie dalk vandag nie? As die wolke so saampak, kom die Here Jesus nie dalk vandag nie? Elke keer, wanneer Jesus praat daaroor in die skrif, dat wanneer hy weggaan, moet sy volgelinge nie benoud wees nie. Hulle moet nie ontsteld wees nie, hulle moet nie bang wees nie. Elke liewe keer lees ons dit. Moenie bang wees nie, moenie beangstig wees nie, moenie ontsteld wees nie. Ek gaan weg, maar wees rustig. En daarmee dink ek waar hy vir hulle sê, ek gaan weg, maar nie soos in vertrek nie, soos in weg nie. Ek gaan weg, sodat ek eintlik nog nader aan julle kan kom. En dis nie vreemd aan die skrif nie, want ons weet in die hele Bybel is 'n wolk altyd simbolies gewees van God se teenwoordigheid. Weliswaar sy verborge teenwoordigheid, ja, maar dink 'n bietjie oor die Bybel, die wolkkolom, die vuurkolom, die verheerlinge op die berg, al daai plekke by die tabernakel en so mee, wanneer daar 'n wolk was, was God teenwoordig. Weliswaar verborge, maar hy was daar. En daarom dat Jesus vir hulle kan sê, moenie bang wees nie, moenie beangstig wees nie. So wat gebeur dan nou eintlik met die hemelvaart? In my beperkte woordeskat, dink ek wat gebeur, is dat Jesus uit ons werklikheid weggeneem word en in Godse ruimte ingaan. Hy gaan uit ons ruimte uit en hy beweeg in Godse ruimte in. Nou waar dit is, die mense wat nou, jy weet, daar bo in die lig rond is tussen die satelliete en die, hulle het allemaal al na die hemel gesoek en hom nog nie gekry nie, en na Jesus gesoek, maar hulle soek te ver, hy is naby. Een van my gunsteling tekste in die Bybel is Romeine 8, waar staan, hy hoor ons as ons sug, so naby is hy. En so kan ek lyste van tekste aanhaal wat dit vir ons beklemtoon, dat God nie ver van ons is nie. Psalm 139, nee, hy omsluit my van alle kante. Wanneer Jesus weggaan, is hy nie ver nie. Hy gaan juist weg, so dat hy nog nader aan ons kan kom. En dit vier ons nou ons verder die week, wanneer ons aan Pinkster gaan denk. So Jesus kom eintlik, hy gaan weg, maar nie om ver weg te wees nie, om nader aan ons te kom. So wat ons vier met die hemelvaart is eintlik die omgekeerde wat gebeur met Jesus se geboorte. Met Jesus se geboorte word die fisiese grens tussen die hemel en die aarde oorgesteek. As mens dit nou in menslike woorde moet sê, daai fisiese grens moet oorgesteek en Jesus word in 'n kleine babatjie se liggaam gebore. Met hemelvaart gebeur die omgekeerde. Die fisiese grens tussen hemel en aarde word weer oorgesteek en Jesus gaan terug na sy Vader toe. So dis eintlik verstaanbaar dat sommige mense sê dis nie 'n vreeslike dag om te vier nie, want dit is eintlik die logiese gevolge van die werk van Jesus op aarde wat klaar gemaak is. Hy moet weer teruggaan, alwel met 'n verheerlikte liggaam, hy moet weer teruggaan, klaar maak, teruggaan na sy Vader toe. En dit is wat met hemelvaart gebeur, 'n logiese afloop. Maar daardeur gebeur iets wonderliks. Want met Jesus wat hemel toe gaan, is dit asof daar nou 'n stukkie van my en jou reeds in die hemel is. En wanneer hy sy gees stuur, dan is God op 'n manier weer by ons. So dit is wat gebeur in hierdie week van Pinkster. Met die hemelvaart gaan Jesus en hy vat ons as het ware saam met hom, liggaamlik, iets van my liggaam, iets van my menswees, saam hemel toe. En deur die gees kom hy na my toe. Daai brug, onvernietigbaar, word gevestig. Ek en jy word in die hemel verteenwoordig. Jesus sê, ek gaan vir julle plek voorberei.
Ek en jy word in die hemel verteenwoordig en die Heilige Gees kom en verteenwoordig God by ons. Ek sê weer eens, 'n mens het 'n beperkte woordeskat wanneer jy oor hierdie goed praat, maar hopelik is dit verhelderend. Die maklikste manier om dit te verduidelik is wanneer die Bybel sê die Heilige Gees is vir ons soos 'n pand. Wat is 'n pand? 'N Pand is 'n ring. Wat beteken dit? Hierdie ring behoort aan Nicoline, aan my vrou. Ietsie van Nicoline is by my. Sy is verteenwoordig by my deur hierdie ring. En my ring is aan haar vinger, so ek is verteenwoordig by haar. En daai band is onbreekbaar. En so met die hemelvaart van Jesus en die koms van die Heilige Gees word daai onbreekbare band tussen hemel en aarde gevestig. Paulus stel ook hierdie tema op van moenie ontsteld wees nie, moenie angstig wees nie. En hy spreek dit aan deur die gelowiges deur vir hulle te beklemtoon en met sekerheid te praat van hulle verlossing. Die hele Nuwe Testament, Paulus se briewe althans, sien 'n mens dat die gelowiges baie keer in omstandighede is wat hulle bang is, wat hulle versigtig is, wat hulle dalk dink Jesus is weg. En die Heilige Gees nie altyd vir hulle realiteit is nie, en dan verval hulle in sonde en verkeerde dade en verkeerde dinge wat hulle doen en so meer. En Paulus kom in Kolossense 2 en 3, en dan wil hy dit op 'n manier aanspreek, en dan skryf hy oor die gelowiges se verbondenheid met Jesus. En dan alles wat hy doen, gaan lees Kolossense 2 en die paar verse wat ons gelees het, formuleer hy in die verlede tyd, deur daarmee te sê, moenie daaroor twyfel nie. Dit is afgehandel, dit is seker, dit is geskiedenis, moenie weer daar gaan nie, jy hoef nie. Luister wat sê in Kolossense 2, jylle is gewortel in Christus verbonde aan hom, jylle is vervul met sy volheid, jylle skuld is weggeneem, jylle is versoen met God, jylle is vergewe, jylle is saam met Jesus opgewek, jylle is saam met hom lewend gemaak, al die goeders in die verlede tyd. Want hy wil vir hulle daai sekerheid gee en hy wil daai onsekerheid en daai angstigheid en daai vreesagtigheid wat die disippels by die hemelvaart ook gehad het, wil hy besweer en te sê, dit is nie nodig nie. In die eerste plek. In die tweede plek, wie wat beteken dit? Dit beteken, jy kan maar wegkyk van jouself af. Jy is uitgesorteer in die naam van Christus. Jy kan maar wegkyk van jouself af en jy kan nou jou oë en jou aandag rig, sê ons teks, op die dinge wat daarbo is. Dinge waar Christus is. Nou, ek wil nou nie lang stories daarvan maak nie, maar julle weet, die mense van daardie tyd, en tot 'n paar honderd jaar gelede, het mense nog geglo dat die wêreld in drie dele verdele is, nie die hemel en die mooi en alles is daarbo, dit was hulle woordeskat, dit was hulle taal, dis hoe hulle gepraat het, en hier was ons mense, en alles wat boos en sleg en donker en duivel was, was daaronder, daardie drie dele, daarom hierdie taal gebruik van daarbo en daaronder en so meer. Ek wil nie te lang daarby stilstaan nie, ek wou dit net op julle aandag vestig, dat as Paulus sê, rig julle dinge op, julle aandag op die dinge wat daarbo is, julle oë op die dinge daarbo waar Christus is, dan moet 'n mens versigtig wees, dat jy dit nie verkeerd verstaan nie. Hoe moet 'n mens dit reg verstaan? Nou is baie maniere waarop jy dit verkeerd kan verstaan, en ek gaan net een manier uitsonder vanavond. Jy kan baie maklik dink, as die Bybel sê en as Paulus skryf, vestig jou aandag, rig jou aandag, sit jou oë op die dinge daarbo waar Christus is, kan jy baie maklik dink, dat hierdie lewe, waar ek en jy nou lewe, is eintlik nie belangrik nie. Jy moet jou eintlik nie te veel steer aan wat op hierdie aarde aangaan nie. Dit is aards, dit is gering, ons kan dit maar nalaat, hierdie alledaagse dinge kan ons eintlik maar ignoreer, ons moet dit eintlik maar net agter die rug kry, dat ons op die ouende in die hemel kan wees. Ons het geen belange by hierdie wêreld, by hierdie aarde nie. Mense kan dink, dit wat Paulus hier sê, is eintlik dat jy maar eintlik so half in 'n klooster moet gaan bly. Hoog geestelik jouself een kant hou, en nou net die hele dag sê, nou maar Bybelstudie doen, of jou saam kloek, hier saam met 'n paar gelowiges, of wat ook al. Hierdie isolasie, hierdie sogenaamde hoog geestelikheid. Een mens kan die tekst baie keer baie maklik misverstaan en dink dit is wat Paulus sê. Dit laat my dink aan ons eerste gemeente, toe een van die predikante daar in die ring, Hansie Venter, my bevestig in die ambt daar in Nuisna.
toe het hy vir my gesê, Johan, jy moet toch nie wees soos 'n Boeing 747 nie. Hy sê, wie wat nie, 'n Boeing, 'n vliegtuig, daarboe is hy van geweldige betekenis. Jy kan verskriklik baie met hom doen, maar hy onder op die aarde is hy useless. Jy kan absoluut niks met hom doen nie, daar is ek 'n Christen ook. Wat hulle so isoleer en so wêreldvreemd leef, dat hulle net besig is met die sogenaamde geestelike goed, en dan moontlik hierdie teks gebruik en sê, maar Paulus sê dit, rig jou oë op die dinge daarboe, hierdie wêreld, vergeet daarvan. Mens kan maklik die teks so verstaan, en ek dink ons ken almal sulke mense, ons het baie goeie vriende, wat goeie vriende van ons, en weer in ons eerste gemeente, ons is lief vir hulle, maar ons, vir ons baie keer sleg om achter te kom hoe dat hulle hierdie gedagte in hulle kop het. Hulle raak snaaks. Hulle raak eienaardig. Hulle gebruik woorde en hulle het snaakse gewoontes. Nie vreemde gewoontes wat sou pas by 'n gelowige nie, maar vreemde gewoontes wat hulle al funny maak. Hulle raak half belaglik. Niemand wil soos hulle wees nie. Niemand nie. As dit 'n Christen is, wil hulle nie niks met hulle te doen hê nie. Omdat hulle hierdie verse, dink ek, dalk verkeerd verstaan. Toets jouself. As jy nou soos wat jy daar in die bank sit vanaand, moet 'n bietjie nadink oor, hoe lyk die lewe van 'n toegewyde Christen? Wat is die prentjie wat jy sal teken? Wat kom in jou gedagtes op? Hoe lyk die lewe van 'n toegewyde Christen? En baie van ons het in ons agterkop hierdie idee van iemand wat half die wêreld versaak en wegbeweeg van die wêreld, die aardse dinge in hulle self een kant hou. Ek gaan effens 'n krie voorbeeld gebruik en ek gaan dit verduidelik nie, van die tannie wat in die ouwe huis jare gelede ook vir my gesê het, "Hai dominee, ek is so dankbaar, maar weet jy, ek het nou nie meer die behoefte nie." Nou gaan ek nou nie ingaan oor waarvan sy praat nie, maar ek dink julle weet wat ek bedoel. Sy het nou nie meer die behoefte nie. Asof dit nou iets is wat jy moet oorkom, en hoe meer heilig jy word, hoe minder van dit. Ek meen, dit is mos nou belaglik. Toch het mense daai idee dat dit meer geestelik is, as jy die aardse en die liggaamlike dinge kan agterlos. So wat op aarde probeer Paulus vir ons sê, wanneer hy sê, rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is. Ek dink Paulus sê, ons moet die hemel bedink, sodat ons anders en nuut kan lewe op die aarde. Ek sê weer, ons moet die hemel bedink, sodat ons anders en nuut kan lewe op die aarde. Ons moet nie in 'n ander wêreld begin lewe nie, ons moet anders begin lewe in hierdie wêreld. Ek dink dit is sy bedoeling. Die Hollandse theoloog Antoni van Riel het gesê, God maak nie van ons mense so dat ons Christene moet word nie. Hy het gesê, God maak van ons Christene so dat ons weer mense kan word. Mense soos wat God bedoel het ons mens moet wees, medemenslike mense, as jy wil, so dat ons meer mens kan wees, nie meer highly spiritual nie, maar meer mens, vlees en bloed op hierdie aarde. Johannes Calvin het gesê, ons moet die ewige lewe voor oë hou, sodat ons in hierdie lewe nuut en anders kan lewe. Ons moet die ewige lewe voor oë hou, sodat ons in hierdie lewe nuut en anders kan lewe. Dit laat my dink aan die Joodse kind wat vir sy pa gevra het, pa, hoekom doen ons hierdie klomp ander goeders, wat die res van die wêreld nie, hoekom kan ons nie maar lewe soos al die ander mense nie, hoekom kan ons nie maar dieselfde goeders en dieselfde gebruike en dieselfde dinge doen as al die ander mense nie, hoekom is ons so anders? Toe antwoord hierdie Joodse pa, sy seentjie en sê van my kind, dit is eenvoudig, jy het 'n ander identiteit, jy het 'n ander story, jy het 'n ander geskiedenis, jy het 'n ander verhaal, my kind, jy het ander waardes, jy het 'n ander uitkyk, jy het 'n ander houding, jy het 'n ander toekoms, jy het 'n ander taak, jy kan nie maar so net wees, soos die res van die wêreld nie, jy is anders, excuse. Waarin lê ons andersheid ten diepste, waarin lê dit?
die gebruike en die tradities wat die Joodse seentjie van praat en wat ons allemaal in ons huis ook het, die reëls en die regulasies, die, al die goed. Dit is belangrik, dit is goed, dit is lekker as dit in plek is. Maar waaroor gaan dit ten diepste? Waarin moet ons anders uitsetel? Waarin moet mense ten diepste sien dat ons anders is, vriende? Waarin? Die hoeveelheid kere wat jy kerk toe kom. Die klomp Bybelversies wat jy ken. Waarin setel ons anders uit? Ten diepste. Ten diepste lê dit in die kwaliteit van ons liefde. Ons het anders lief as die res van die wêreld. Mense behoort van ons te sê, wow, kyk net hoe lief het hulle mekaar. En kyk hoe lief is hulle vir ander mense. En kyk hoe lief is hulle vir alle mense. Dis ons gemeente se visie, 'n omgee gemeenskap waar ons naby aan God lewe en tot seën van mekaar en ander is. Dit moet mense ten diepste van ons sê, daarin moet ons anders uit wees. Dit moet mense in ons kan raak sien. Dit is ons anders uit. Soos ek sê, ek kan nie my preek eintlik sien nie, maar ek dink ek is amper klaar. Kolossense 3 en dan nou die hemelvaart as sodanig, dink ek help ons om te onthou dat daar 'n ander realiteit is en dat ons gedurig deur met daardie realiteit moet rekening hou. Gedurig deur in alles wat ons doen, moet ons rekening hou met hierdie ander realiteit. Dit is 'n onsigbare, onsienlike werklikheid, maar my en jou taak is om daardie werklikheid te weerkaats in ons lewens hier, elke dag. Dis ons job, dis wat ons moet doen. Mag ons so oorweldig wees, deur Jesus, deur al die beloftes oor hom, deur sy verhaal, sy kom, sy geboorte, sy lewe, sy wonders, sy boodskappe, sy preke, sy gelykenisse, sy lyding, sy sterwe, sy opstanding, sy hemelvaart. Mag ons so oorweldig word deur die Jesus verhaal, dat ons nooit hierdie ander werklikheid uit die oog verloor nie. En dat ons in sy krag en deur sy teenwoordigheid, wat alles bepalend in ons lewens is, mag ons daardeur in hierdie sigbare werklikheid van ons elke dag lewe. Miskien moet ons minder vir die wolke kyk. Miskien moet ons meer om ons kyk. Ek geef jou 'n oomblik van gebed. Stil gebed net daar by jouself. In jou gedagtes kyk om jou. En wat sien jy as jy in hierdie oomblikke om jou kyk? Wat sien jy in jou geestesoog as jy om jou kyk? Is daar dalk 'n gesig of twee wat jy raak sien as jy nou in jou gedagtes om jou kyk? Is daar dalk een of ander vorm van nood wat jy raak sien as jy om jou kyk? As jy dalk oorweldig voel, onthou, dis Pinkster. Ons wag op die Here
en ons wag op 'n nuwe bewuswording van die krag van sy gees, sodat ons nie angstig of bang of onseker hoef te wees nie, sodat ons deur die krag en die vervulling van sy gees 'n verskil kan maak in die dinge wat die Here vir ons wys vanaand. Kom ons luister nou na Lord of the Dance, soos gesing deur die Kaapstadse Jeugkoor. Lord of the Dance, die Kaapstadse Jeugkoor. Af met lied 168. Lied 168. Heilige Jesus, Heer van die Here, U is verhoog tot die hemel troon. Ons bring U ere, Christus die Here, met heerlikheid is U gekroon. Ons sing al die verse ten slotte.
Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal sy getuies wees. Amen.